Die Leeus het onlangs hulle terugkeer tot Superrugby gevier met 'n oortuigende oorwinning oor die Cheetahs. Tong en kies. Die Springbok en Leeus-slot Franco van die Merwe is vandag my gas. Is so lekker om julle te hê, baie welkom. Baie dankie Johannes, lekker om hier te wees. Ek gaan terug na 2013 en eers begin met jou tyd by die Sharks, want ten spyte van die feit dat die Leeus nie Superrugby gespeel het nie, was jy nog aktief gewees en jy het 'n draai daar gemaak. Wat was die impak vir jou as 'n speler en net bietjie miskien oor dinge anders te doen? Johan, ek moet sê, die leefstyl was baie lekker in Durban gewees. Dis 'n bietjie anderste, daar is nie so baie traffic soos in Johannesburg nie. So die leefstyl vir my vrou was baie lekker gewees en ek moet sê, een van die groot dinge wat vir my lekker was, is die ervaring wat ek kon kry. Daar's nogals baie springbokke en dis 'n ervare span wat al 'n paar jaar gekom het en om saam met daanse gespeel het en te leer van hulle en te sien hoe dinge bietjie anders te werk was. Ek moet sê, was nogals vir my 'n bietjie van 'n eye-opener gewees en het was lekker om 'n ander perspektief te kry van, jy weet, van hoe werk het by ander franchises. Daar was 'n paar Leeus wat uitgeplaas is, as 'n mens nou maar die term kan gebruik, maar terug by Leeu Wêreld was daar 'n groot promosie relegasie wedstryd en 'n baie belangrike een, maar jy het nie regtig tyd gehad as 'n groep om weer met mekaar te kom en saam te gel voor 'n baie belangrike twee wedstryde nie. Ja, die ek moet sê, ek dink so 80 of 90% van die groep was deur die jaar saamgewerk en hulle het 1 of 2 of 3 of 4 groot wedstryde gehad. En hulle in die ouens het baie goed gedoen. So ek en Elton wat later bygekom het, ons het so 'n week gehad. Ek dink ons het 2 weke voorbereiding gehad. So maar ek moet sê die toe ons in die groep inkom, was dit was 'n ongelooflike ervaring gewees. Dit was ek dink die hele land het uit belang gestel in die wedstryd. Dit was uitverkoop, jy weet, al twee wedstryde. Dit was dit het regtig gevoel soos 'n finaal. Maar om in te gestap het in daai groep en die geeste gevoel het en die opwinding en die stres, want glo my daar was baie van dit gewees. Die druk was nogals groot gewees, maar ek meen dis waarvoor ons op die einde van die dag speel, is vir sulke tipe wedstryde. Nou ja, toe spring julle Johannesburg op en af met vreugde. Hulle weet hulle kan Super Rugby kaartjies gaan koop en seisoen kaartjies gaan koop. Baie mense het gesê, goed, die Leeus is terug, maar 'n baie moeilike wedstryd om mee te begin. En dit was reg om dit te sê, want die Cheetahs het 'n skitterende 2013 gehad. Vertel ons 'n bietjie meer van wat verlede naweek gebeur het. Ja, ek moet sê, ons het seker 12 spelers gehad wat hulle debuut gemaak het. So, jy weet, vir baie van die ouens, baie van die ouens het nie eens baie currycup al gespeel nie. So, jy weet, daar's van die ouens wat verlede jaar hulle eerste currycup gehad het, as ouens wat uit varsity-cup uitkom. So die een ding wat dit wys is dat in Suid-Afrika is ons onderste sisteme is baie sterk en baie goed. En die feit om dan hoër te speel is baie makliker. Maar ek moet sê, dit was ons eerste wedstryd weg teen die Cheetahs wat 'n ongelooflike seisoen gehad het verlede jaar. Hulle het regtig briljant gespeel. Was dit vir dit was ek weet nie, dit was 'n snaakse wen gewees, maar dit was met 1 punt gewees. Marnus Boshoff wat in die laaste 2 minute 'n drop goal deurgesit het. Dit was regtig goed gewees. Dit was die span het goed saamgewerk. Die span was baie kalm gewees. Daar was 'n groot rustigheid, ek moet sê, en ek kon die hele tyd dit gevoel het. Ons het so bietjie amper dit weggegooi op die einde toe ons die bal verloor het en gelukkig het Lionel Mapoof vir Adrian by die kantlyn uitgeduik het, maar dit was, ek dink jy ons kon vra vir 'n beter begin hè. Ek stem saam met jou daar, want nou 'n belangrike week. Wat doen 'n wen vir jou na 'n eerste ronde wedstryd waar jy volgende teen nog 'n goeie span speel en in 'n span wat as een van die gunstelinge die toernooi begin, die Stormers, maar die Stormers het nog nie 'n wedstryd onder die blad nie. Julle het wel 'n wen en 'n wedstryd onder die blad. So 'n groot naweek wat voorlê vir julle. Ja, ek weet net 'n wedstryd terug wat voor die Cheetahs wat ons teen die Sharks gespeel het en ek dink daar het ons baie geleer uit. Dit was nie ons sterkste span gewees nie, maar ek meen dit was 'n groot telling gewees teen ons en ek dink daai wedstryd het ons baie meer gehelp as om net te wen die hele tyd, want jy leer nie altyd so baie uit te wen uit nie, maar uit te verloor kan jy baie meer vat, baie meer inligting vat. Ek dink dis 'n goeie selfvertroue vir die ouens om in hierdie week in te gaan, maar die feit dat die Stormers 'n goeie span is dit is so en dit is nie, hulle het dit elke jaar nog bewys. So die beste wat ons kan doen is om dit wedstryd vir wedstryd te vat, soos Johan Akkerman ook maar gesê het. En ons kan net fokus op wat ons doen. Die manier hoe ons speel, klein foutjies regmaak. Ek dink die jitters is 'n bietjie uit na die eerste wedstryd en ek dink vir die ouens wat nuut is in die Super Rugby, is dit regtig
is het regtig een goeie ding vir hulle selfvertrouwe en die manier hoe die span vorentoe kan gaan. Wat kan ons verwag van die Leeus in 2014? Kom ons begin by spel, die type spel wat julle wil optis en wat julle wil wys. Wel, ons het laas jaar in Karikap al gewys dat ons is een span wat kan baie goed aanval. Ek dink, Coach Weiss de Bruin het gepraat van, ek dink ons het 46 drieën gedruk. Ons was by verre die span wat die meeste drieën gedruk het. So, ons is rarig aanvallende span en ons wil rarig aanlokkelike rugby speel en die mense moet het geniet. En, maar ook en dan aan die ander kant is ons het baie hard gewerk in ons verdediging hierdie, van verlede jaar af. En dit is iets waaraan ons moes gewerk het. So, ek geloof dat ons verdediging baie gaan goed gaan en, of gaan beter wees hierdie jaar. Maar dat is wel hardloop rugby speel en aantreklike rugby speel, denk ek, is definitief die manier vir die Leeus. Het moderne rugby so geraak dat balretensie alles is. En die rede hoekom ek jou dit vra is, Martin het Spoorhof het gewys die waarde van een goeie skopper in die professionele span. Maar jy kan dit net terugkry as jy die bal hou om hy strafskoppe af te dwing en dan van die halfpunt op die telbord te sit. So is die groot fokus nou op balretensie. Weet jy aan, daar is interessante statistieke wat wys, jy weet, baie mense sê dat daar sekere spanne in die competitie is wat net die bal die hele tyd wegskop en jy weet, selfs jy na die All Blacks kyk, want ons allemaal dink dat hulle is een span wat baie hard klop en toch is hulle die span wat seker die meeste skop, as jy na die statistieke gaan kyk. En dit is belangrik dat jy die bal hou, maar om in jou eie helfte te speel is een groot vraag vir punte teen jy, want dit is baie makkelijk om turnover bal te kan afstaan daar. So, jy is reg met balretensie, maar dit is ook belangrik om in die regte dele van die veld te speel. Dit is belangrik om die druk op hulle te sit en daar te speel. En ek dink dis een ding wat ons dalk in die Superrugby gaan sien, is spanne gaan baie min in hulle eie helfte speel en eerder die bal vir die oppositie gee en sê, maak julle die fout, ons sal van julle foute afspeel en die druk skuif. So, maar weer eens, het wys jy net in termen van balretensie is, ons het die bal gehou en Bossie kon die drop goal deurgesit het en net so die teenoorgestelde op die einde, ons het die bal verloor op die einde en ons kon baie naby daar wedstrijd verloor het. Ter afsluiting net vinnig, hoekom met mense in Johannesburg na julle kom kyk hierdie jaar? Ek dink die Leeus het altyd iets spesiaal. Elke jaar het die Leeus iets spesiaal. Daar is altyd iets aan die gang, daar is altyd iets aan die gebeur. Die Leeus het nog altyd gewys dat op Ellis Park, ek dink dis een van die beste stadions in die land, maar ook in die wereld. En ek dink die gees en die atmosfeer en wat by Ellis Park geskep word en onder die spelers, ek dink daar is iets spesiaals by die Leeus. Skitterend. Baie, baie sterkte vir 2014 en baie dankie dat jy kon kuier het. Baie dankie, Johan. Dis lekker. Dit was dan die Springbok en Leeus-slot, Franco van die Merwe.